Goeiemôre. Net 'n early warning, ons sal môre weer 'n interview doen met Adrian Botha, 'n refugee wat nou in Amerika sit. Julle sou sien ons het een op Sondag gehad. So môre gaan ons weer een doen, ek en Adrian, en dan na sal ons dit post op YouTube. So as jy wil, is daar spesifieke vrae is wat u wil hê geantwoord moet word deur myself of Adrian in hierdie interview, gebruik maar hierdie video om vir ons die vrae daaronder te sit in die comments. Ons sal kyk daarna, maar ons sal ook kyk na al die vrae wat gevra was in ons vorige interview wat ons gepost het. So kyk maar uit môre of op hierdie video wat ek nou maak. Kyk op hierdie video, gooi die vrae wat jy spesifiek wil hoor, wat betrekking het tot Adrian se proses tot waar hy vandag is, en dan sal ons daarna kyk. Dan sal ek en hy môre 'n interview hê en daai vrae vir julle probeer antwoord sover as ons kan en post dit. Dit sal gepost word hier teen so 'n 9 uur môre aand. Suid-Afrika tyd behoort daai video al gepost te wees, want ons kan nie eens hier teen môre aan 7 uur hele tyd daai interview doen hier by my in Amerika. Kyk uit môre en dan gooi die vrae wat julle spesifiek vir Adrian en vir my het dan op hierdie video, so ons sal daarna kyk. Baie dankie. Sien julle dan môre aand.